Samen met ons hier aan die buitenwijken van Kerkemas, die wat ver is, samen met ons inskakel. Het is een prachtige wintersochtend. Het is de opname van ons uitzending van de eredienst. En mag dit weer een geseënde geleentheid wees. Kom eens bid samen. Ons Hemelse Vader, ons belei ons mensdom, sy zwakheid en onvermoe om die skepping wenselijk te bestuur. Maar ons bid in die besonder vir hulle wat op die voorste linie staan van hierdie pandemie. Ons denk aan werkers, individue, huisgesinne, families, siekes, mense wat verlies ervaar het. Dit is ons bede dat u genesende teenwoordigheid en u troos by elkeen sal wees. Ons kom ook om te bid vir ons wat gezond is, om te besef en te weet wat de voorreg dit is om hier te kan wees en deel te kan wees van hierdie skepping wat u aan ons gegee. Ons gedenk op hierdie dag die teenwoordigheid in ons levens. En daarom bring ons saam met vele ander in hierdie ochtend aan u lof en eer en dank en aanbidding. Amen. Niels Jackson skryf een gedig in hierdie dag en dan sê hy dat hy vele reacties ontvang het hieroor en ek wil het graag vir u lees. Die opskrif is herfst. Met blare wat net aanhou val, aanhou val, aanhou val. Dit is een vreemde herfst. Toe die sekelswaaier het draai kom maak het om een ma van skoolkinders te kom haal, vier huise laar af in die straat, een dik krakerige kombers op die sypaaikie en die blare wat net aanhou val, aanhou val. Terwyl nog berigte inkom en aanhou kom. Nou is dit een actrice, dan een rugbyspeler, een sakeman. Die blare verstop die geete. Nog een ouer paar is een paar dae uit mekaar weg. Nog vriende in isolatie, nog kennisse het gaan lee. Die syfers klim, die blare val, dis besig om een verskriklike winter te word. Ons kan nie van die skade wees van die lewe en van die dood iets maak wat het nie is nie. Niels skryf dan ook tereg oor Yskriege se drama met die titel Die Goue Kring en dan gaan het oor 'n dorpie, 'n Spaanse dorpie, wat het recht gekry het om die dood gevangen te neem en niemand het toe gesterf nie. En toe ontdek hulle dat vrouwe wat in barensnood verkeer, siekes wat lee in pyn en lyding, kan nie verlos word nie. En kom hulle toe tot die ontdekking, die lewe sonder die dood kan ook nie. Vanoggend wil ek aansluit in 2 Korintiërs 4, een beskrywing van Paulus wat tussen lewe en dood afspeel en eindelijk dan een paar vrae in die verband beantwoord. Maar dan moet die mense onthou wat Gordon Fee oor 2 Korintiërs specifiek geskryf het. Hy het gesê dat dit bijna is soos een televisiedrama waarvan jy in die helfte inskakel en nie altyd bewus is van al die intriges wat saam met daardie verhaal loop. En so is dit ook met 2 Korintiërs 4. Van 2 Korintiërs gebruik Paulus 3 metafore wanneer hy oor hierdie onderwerp skryf. En die eerste metafoor is die in vers 6 waar het gaan oor lig en duisternis, waarin hy sê God bring lig en dit verdryf duisternis en daardie lig het hy in ons gesit en ons het verlede week 'n bietjie daaroor gesels. En dan die tweede metafoor van kleipotte wat maar broos is en makkelijk breek,
en dan in die hand van daardie pottebakker gevorm word. En dan sy derde metafoor in die vijfde hoofstuk is die van een vaste gebouw, van ons aardse woning wat maar een tent is opgebreek, afgebreek word, ons dan een vaste gebouw in die hemel het. En kom ons lees vanoggend in 2 Korintiërs 4 vanaf vers 13 tot 18. Hy skryf, daar staan in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek, en ons glo, daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek, en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doet dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer kan bereik. Dan word die dankgebede ook meer, en God ontvang eer. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie, al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernieuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering, dit gaan verby en dit loop uit vir ons op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. En dan skryf in 5, ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebouw in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak word nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Die verhaal hier wat Paulus mee besig is, speel hem af in die destydse Grieks-Hellenistiese wêreld, wat heel duidelik ook op soek was na die verstaan en die sin en die betekenis en die vastigheid van die lewe waarin ons is. En dan het hulle verskillende antwoorde daarop probeer gee. Die eerste was die van die Grieke. Die Grieke met hulle uitspraak van pantarei, wat beteken alles vloei, en dan het verganklikheid nie baie lekker ingepas nie. En die antwoord van die Grieke hierop was volmaaktheid. Volmaakte kunswerke, volmaakte argitektoniese werke en uiteindelik volmaaktheid voor die gode in 'n poging om hierdie verganklikheid teen te staan. In die Romeinse milieu waarin die lesers hulle bevind het, die Romeinse owerheid het hom gewend tot mag en krag. Met briete geweld het hulle eenvoudig inbeweeg en hulle het gaan neem wat hulle wou. En daarmee het hulle vir hulle rykdom en vastigheid en sekerheid geskep. Geweld is 'n verlosser, as 'n verlosser gesien. En het tot geweldige skades ook gelei. En dan natuurlik die Hellenistiese kultuur wat baie bekend was vir sy uitspraak eet en drink en wees vrolik, plesier wat hoogtyd moet vier. En het baie hulle dan gewend in die uitkoms teen verganklikheid om plesier te skep. En het hulle met selfverryking en handeldryf en die klim van die materiële reël tot die hoogste sport, materiële leer tot die hoogste sport, was dan eintlik hulle manier om hierdie verganklikheid thuiskoms te vind in dit wat nie sin en betekenis en vastigheid vir hulle kon gee nie. En is dit nie vreemd dat dit tot vandag toe nog so in ons wêreld is? Dat baie van hierdie elemente steeds te vind is in ons samelewing. Die pandemie het ons geleer dat al hierdie elemente nie vir ons blywende vastigheid en sekerheid bring. En teen die agtergrond skryf Paulus en bring hy die tuiskoms na vastigheid, na sekerheid in verband met geloof. Geloof wat die Gees werk. En dan in vers 13 tot 16 beskryf Paulus hierdie geloof, dat het God is wat in Jesus Christus om gestuur het en dan in Christus na ons toe uitreik en daar 'n verhouding tussen ons en Christus ontstaan. En in daardie verhouding, sê hy, het hy Christus opgewek en sal hy ons ook opwek en voor hom stel. Wat 'n kosbaarheid is dit nie. Om weer mekaar aan te moedig, in die lig van dit wat Paulus beskryf, en in moeilike omstandighede, om in hierdie verhouding te belê, om
dit wat ons in Christus ontvang het, die lig wat in ons harte deurgebreek het, om daar die verhouding uit te bou, te verryk, en ons rijkdom juist te soek en te vind in dit wat blijvend is. Natuurlijk is ons ook verleë oor die verganklikheid wat hier beskryf word. In ons levensreis het ons te doen met die leiding en die zwaarkry wat Paulus hier beskryf. Ondervind ons dit ook dagelijks in ons levens. En dis in sekere sin, hierdie tydelike aard van alles vir ons is in sekere sin vir ons verleentheid. Want niks waarmee ons bezig is, is vir ons eintlik blijvend. Hierdie kant. Die blijvende is geleë in daardie verhouding met Christus. En dit wat God in Christus tussen ons en om tot stand wil bring. En inderdaad is dit so, dat die rukwinde van verandering en van seer aan die flappe ruk van ons tentwoning, ons aardse bestaan. En dat dit ons dikwijls bedreig. Dit is dan goed om te onthou wat Paulus geskryf het. Ons is broos, ons is so potte wat makkelijk breek, maar ons is in die hand van die pottebakker, hy wat vorm. Het is ook belangrijk om te onthou, dat Paulus ons leer, dat niks hier eindelijk vastigheid gee. Dat tegen die verganklikheid staan die vastigheid van God wat van ons sê, dat hy vir ons een vaste gebouw berei, waarin ons sterk kan staan. Geliefdes, en is dit so dat ons weer mekaar ook in die verband behoort aan te moedig. Langenhoven het 'n baie mooie uitdrukking. Langenhoven het gesê, miskien moet ons dit onthou wanneer ons na 2 Korintiërs 4 spesifiek kyk en oor verganklikheid dink. Hy het gesê, moenie bang wees vir skade wees nie. Want skade wees is 'n aanduiding dat daar iewers 'n lig is. En miskien moet ons dit ook ons slotsom maak volgende. Ons aanmoediging vir mekaar moet nooit in skade wees vergeet dat die goddelike lig by jy is of na by jy is nie. Ek gaan afsluit met 'n gebed, eintlik 'n gedig, 'n ander gedig van Niels Jackson, wat hy vroeger geskryf het, voor die pandemie, ook met die titel Herfs. Hierdie dae, Here, is die herfs van my geloof, wanneer ou oortuigings verdroog en een vir een soos blare van 'n boom afval. Hierdie dae is die herfs van my geloof. Maar onder hierdie dowwe bas vloei die sappe nog. Vloei die verhale van 'n nuwe lewe, van opstaan uit die dood. Hierdie dae is die herfs van my geloof, maar eendag sal daar weer 'n lente blom. Geliefdes, die Heere sal jou seën en jou beskerm, sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. Jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen. Groete, 'n mooi dag.